jy met jou Bybel van my oopmaak op 2 plekke. Eerstens, ons gaan baie plekke oopmaak vandag, maar eerstens in 2 Konings hoofstuk 2, en dan ook 2 Timoteus hoofstuk 3. So die Ou Testament, 2 Konings hoofstuk 2, en in die Nuwe Testament, 2 Timoteus hoofstuk 3. Nou ek wil vanmôre met ons hierdie gedeelte bespreek. Ek gaan vir julle nou die titel gee as ons klaar die skriflesing gelees het. En ek wil vanmôre hê jy moet vanmôre baie mooi oplet wat hier gebeur. Dis eintlik baie interessant ook vanmôre, soos 'n bietjie van 'n teaching, maar ek wil ook kyk hoe dit van toepassing is op die tyd vandag waarin ons leef. So ons gaan bietjie baie tyd in die woord spandeer vandag. So wees maar met my geduldig. 2 Konings hoofstuk 2. En hier kry ons 'n baie snaakse geval, as ek dit kan sê in die Bybel. Iets snaaks wat gebeur het. En wat vir baie mense nogal verwarrend is en skokkend is. 2 Konings hoofstuk 2, ons gaan daar lees vanaf vers 23 tot en met vers 25. 2 Konings 2 vanaf vers 23 tot en met vers 25. En daarvandaan het hy opgegaan na Bethel. Nou kom ek net eers gou daar stop. Wat gebeur het was, net voor dit, ons gaan dit later lees, was Elia, het hy opgevaar hemel toe, en Elisa het toe in Jericho gekom, uit die water genees van Jericho, en net, nou, dis wat hy praat van, en net daarvandaan, het hy opgegaan na Bethel. En terwyl hy met die pad opgaan, kom daar klein seentjies uit die stad uit wat met hom spot, en vir hom sê, gaan op kaalkop, gaan op kaalkop. Toe het hy agter hom omgekyk en hulle gesien, en hulle gevloek in die naam van die Here. Nou, daai gevloek beteken nou nie, hy het hulle kraswoorde gebruik het, dis basies 'n oordeel wat hy oor hulle gespreek het. En 2 beerinne, so 2 beerinne, het uit die bos gekom, en van hulle 42 kinders verskeur. En hy het daarvandaan na die berg Karmel gegaan, en daarvandaan na Samaria teruggekom. Nou hierdie klink nogal na 'n baie verskriklike gebeurtenis wat gebeur het. Dink vir jouself, as jy hierdie gedeelte lees, ja, dit klink rof. Ja. Nou wil ek ons gaan lees in 2 Timoteus hoofstuk 3. 2 Timoteus hoofstuk 3. En ons gaan daar lees vanaf vers 1 tot en met vers 5. 2 Timoteus 3 vanaf vers 1 tot 5. Maar weet dit, so wat is dit, wat hy hier sê, weet dit, dit is 'n feit. Maar weet dit dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Keer jou ook van hierdie mense af. Ek wil vanmôre se titel gee, kaalkop gaan op. Wat hulle vir Elisa toegesnou het. Kaalkop gaan op, kaalkop gaan op. En dan sê die gedeelte vir ons 2 beerinne het uit die bos gekom en 42 kinders verslind. Nou dit klink baie erg. Nou daar is gedeeltes in die Bybel en ek weet dit, wat vir baie mense nogal skokkend is, en wat ongemaklik is, en wat vir baie mense nogal, wat het sal lees, sal sê, ja, dit is bietjie kwaai. Hoe kon dit gebeur het? En een van hierdie gedeeltes is nou sekerlik hierdie verhaal wat ons nou gelees het van Elisa, en ek wil eintlik sê, baie mense spot baie maal met hierdie gedeelte. En veral ateïstiese mense, ek het al sataniste gehoor wat hiermee spot, ek het mense wat glad nie glo in die Bybel sê, hoe kan 'n God van liefde
sommer 42 kinders laat opvreed deur beere, net omdat hulle die profeet gespot het ensovoorts, jy weet, en ek het baie mense al gehoor, wat met hierdie gedeelte eintlik die spot dryf, en met Christendom en met die Bybel die spot dryf oor die gedeelte, en sê, ek sal nie in so God glo nie, en wat se profeet is dit nou, en ek weet of julle dit al beleef het nie, en baie mense verstaan hierdie glad nie, en ek dink die meerderheid van die mense, ek het nog nooit 'n preek regtig gehoor oor hierdie gedeelte nie, en sommige mense dink dat dit wys dat God eintlik 'n harde God is, dat hy eintlik 'n wrede God is, want hoe kan hy so iets toelaat, jy weet, en dat God onregverdig is, want ek meen, dit was bietjie, hoe kan ek sê, as ek het so wil noem, overkill gewees. Maar die waarheid is, wanneer ons na die woord van die Here gaan kyk, en ons dit oppervlakkig gaan lees, en ons nie regtig die diepte daarin verstaan nie, en nie regtig die konteks daarvan verstaan nie, dan kan ons baie male 'n wanpersepsie kry, of 'n totale verkeerde idee, of 'n verkeerde leerstelling, en dan maak dinge nie vir ons sin nie, maar wanneer ons dit in konteks lees, en in die perspektief sien, en bietjie dieper gaan kyk na dit, dan gaan dit vir ons sin maak. Want wat agter hierdie verhaal gebeur het, wat agter hierdie gebeurtenis gebeur het, was eintlik baie, baie groter, en daar was eintlik 'n baie dieper betekenis, as net beere wat kinders opgevreet het. En dit gaan nie net oor 'n man wat sonder hare is, hoe hierdie stuk klink, dit gaan nie soos 'n bleskop nie, né? So oppas wat julle vir my sê, né? Dit gaan ook nie oor kinders wat stout was nie, of wat ongehoorsaam of lelik was nie. Maar hierdie gedeelte handel eintlik oor 'n baie ernstige rebellie teen God. En ek sê dit nou van die Stilsprofeet, jy het dit gehoor, ek gaan nou vir julle mooi uitlê. En dit gaan oor die verwerping van waarheid, dit gaan oor verwerping van die woord van God, dit gaan oor 'n volk wat geestelik afvallig geword het van die Here, wat rebels was teenoor God, en ek wil vir jou sê, vandag, net voor die koms van Jesus, wil ek vir jou sê, sien ek hierdie presies dieselfde gees weer. En as ons gelees wat hy skryf daar in Timoteus, wat ons skrifgedeelte wees, weet dit, dat daar aan die laaste dae swaar tye sal kom. Dit gaan nie maklik wees nie, dit gaan nie maklik wees vir Christene nie, dit gaan nie maklik wees vir my en vir jou nie, dit gaan nie maklik wees vir die kerk nie, dit gaan nie maklik wees vir gelowiges nie. Weet dit, dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. So dit is 'n garantie. Want die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Want hy keer jou ook van hierdie mense af. As ons nou gaan kyk na hierdie gedeelte. Punt nommer 1 wil ek sommer, I want to approach or speak about the elephant in the room. Die feit van die kinders. Kom ons kyk eers. Een van die grootste misverstande van hierdie hele gedeelte is dat mense dink dat Elisa het klein kindertjies vervloek omdat hulle hom gespot het. En as jy die Bybel lees, as jy daai vers lees, dis hoe dit klink. Want hy praat van jong seuns. Hy praat van die kinders. Jong kinders. Maar as jy gaan kyk na die Hebreëus, en jy gaan lees in die Hebreëus, dan wys dit vir ons eintlik heeltemal iets anders. Dit gee eintlik vir ons 'n totale ander prentjie van wat hier gebeur het. Want die woorde klein seentjies wat hier gebruik word,
in die Hebreëus, is die woorde katan naar. Katan naar. En daai woorde, ek gaan dit vir julle, ek gaan nou gou sommer net gou in die dictionary oopmaak. Katan, nou hoor nou mooi wat hy sê. Jy spreek uit eintlik katan. Hy sê is from the abbreviative that is diminutive, literally, in quantity, size or numbers, so dit beteken dit kan 'n getal wees, of figuratively, figuurlik, in age or importance, so dit kan 'n belangrikheidsgraad wees. Hy sê least, less, so minder, little one, so iemand wat, dit kan 'n iemand wees wat figuurlik klein beteken, soos dis nie 'n hoë geagte persoon nie. Hy sê small quantity, young, so bedoel hy jong, né, wat hy gesê het, so dit is, hy het vele betekenisse. En naar, wat dan beteken, wat hy hier dan sê is, concretely a boy as active from the age of infancy to adolescence, so kyk nou wat hy sê, from the age of infancy to adolescence. So dit is tieners, dit kan tieners wees, ouer kinders, né? By implication, a servant, also by interchange of sex, a girl or similar latitude in age, babe, boy, child, damsel, from the margin, lad, servant, or young man. 'n Jong man. So as ons gaan kyk na die woord wat saam gebruik word, katan naar, dan beskryf hy eintlik jong manne. Jong manne. Die woord naar kan gebruik word vir byvoorbeeld vir jongmans, vir dienaars, vir soldate. Dit kan gebruik word vir jong volwasse mans. Dit was nie klein kindertjies nie. Dit was jong mans wat verstand gehad het. Dit was nie klein kindertjies nie. Dit beteken nie noodwendig dit was klein kindertjies nie. Want 'n voorbeeld hiervan, hoekom ek dit ook vir jou sê, waar dieselfde woorde katar naar gebruik word, is in 'n gedeelte, jy kan, as jy gelees in 2 Konings, as jy al wil oopmaak, 2 Konings 3 vers 7, dis net een vers, of ek kan dit gou vir julle lees. 2 Konings 3 vers 7, nou praat Salomo hierso, en hy sê, nou dan, Here my God, het u knegt koning gemaak in my vader Dawid se plek. Nou, toe Salomo koning geword het, was hy 'n jong man, hè? Hy was 'n volwasse man. Is ek reg? Hy gaan verder sê, maar ek is 'n jong seun, ek weet nie om uit of in te gaan nie. En daai terminologie wat hy gebruik, jong seun, ek is 'n jong seun, raai wat se woorde word daar gebruik? Katar naar. Katar naar. Daai selfde woorde, katar naar, word daar gebruik. Ek is 'n jong seun, maar hy was 'n volwasse man. Wat eintlik sê, hy was 'n jong man. So, dit verander die prentjie heeltemal, as jy die gedeelte gaan lees. Dat Elisa het nie klein kindertjies vervloek nie. Dit was jong manne. En hulle het verstand gehad. En hier gebruik Salomo presies dieselfde uitdrukking, naar katan. En hy sê dit van homself, en al was hy oud genoeg om koning te wees, verwys hy na homself tog net, en ek herhaal dit weer, as 'n jong seun. Kyk ons na die konteks en die agtergrond van die gebeure, wat hier gebeur het. Dan kan ons hierso aflei dat hierdie jong manne of dienaars was, wat oud genoeg was om verantwoordelikheid te aanvaar vir hulle dade, wat presies geweet het wat hulle doen, en wat verantwoordelik gehou kon geword het vir dit wat hulle gedoen het. So, that's the elephant in the room, first of all. En dit verander nou die hele prentjie, want nou gaan kyk ons na die konteks en die agtergrond van Bethel, en wat hier gebeur het. Dan gaan dit vir jou nog meer sin maak. Nou, Bethel was 'n sentrum, ek wil sê, dit was 'n middelpunt, 'n sentrum gewees van ontmoeting van God. Nou,
wat interessant is in hierdie gedeelte, hierdie gebeurtenis gebeur nie net op enige plek nie. Dit gebeur nie net sommer net random in 'n plek, dit gebeur in Bethel. En dit het nogal baie betekenis, en dit het nogal baie diepte. Want Bethel was, as jy maak van jou Bybel oop in Genesis 28, Bethel was die ontmoetplek waar God met Jakob ontmoet het, onder andere. Nou, lees nou saam met my in Genesis 28. En ons gaan also lees vanaf vers 10 tot en met vers 22. Genesis 28 vanaf vers 10 tot vers 28. En Jakob het uit Berseba vertrek en na Haran gegaan. Daarop kom hy by 'n plek waar hy die nag oorgebly het, want die son was al onder. En hy neem een van die heilige klippe van die plek en sit dit onder sy, hy vat een van die klippe van die plek en sit dit onder sy hoof, en hy gaan lê en slaap op die plek. En hy het gedroom, daar is 'n leer op die aarde opgerig, waarvan die spits tot aan die hemel reik, terwyl die engele van God daarlangs opgeklim en daarlangs neergedaal het. En kyk, die Here het bo aangestaan en gesê, ek is die Here jou God van jou vader Abraham en die God van Isak. Die land waar jy op lê en slaap, sal ek aan jou en jou nageslag gee. En jou nageslag sal wees soos die stof van die aarde, en jy sal uitbrei na die weste en na die ooste en na die noorde en na die suide. En in jou en jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En kyk, ek is met jou en ek sal jou bewaar oral waar jy heen gaan, en ek sal jou terugbring in hierdie land, want ek sal jou nie verlaat nie, totdat ek gedoen het wat ek jou gesê het. Daarop word Jakob uit sy slaap wakker en sê, waarlik, die Here is op hierdie plek, en ek het dit nie geweet nie. En hy het bevrees geword en gesê, luister nou, hoe vreeslik is hierdie plek? Dit is hier niks anders as 'n huis van God nie, en dit is hier die poort van die hemel. Kom ek stop dit gou eers hier. Daar is 'n ding wat ons noem geestelike poorte. Nou ek gaan nie vandag praat oor geestelike poorte nie, maar Bethel was 'n geestelike poort. Daar's nog 'n ander plek in Israel wat 'n geestelike poort was, wat ek persoonlik glo was Silo, waar die tabernakel gestaan het vir 369 jaar. Waar God fisies teenwoordig was, waar God neergedaal het, wat 'n plek van God was. Hier kom Dawid op 'n heilige plek, waar die engele op en af beweeg het. Dit was 'n poort gewees tussen die geestelike en die fisiese. Dit was 'n heilige plek. Dit was God se plek. Nou gaan hy verder, vers 18. Toe staan Jakob die môre vroeg op en neem die klip wat hy onder sy hoof gesit het en rig dit as 'n gedenksteen op, en hy het olie daaroor uitgegiet. Nou wat beteken dit toe hy olie daaroor uitgegiet het? Die plek was afgesonder vir God en geheilig vir God. En hy het die plek Bethel genoem, waar die naam van die stad was tevore Lus. So hierdie plek se naam het verander na Bethel. En Jakob het 'n belofte gedoen en gesê, as God met my sal wees om my te bewaar op hierdie weg wat ek gaan, en aan my brood sal gee om te eet en klere om aan te trek, en ek behou en na die huis van my vader sal terugkom, dan sal die Here my God wees, en hierdie klip wat ek as gedenksteen opgerig het, sal 'n huis van God wees, en van alles wat u my gee, sal ek aan u sekerlik die 10des afstaan. Nou, dit is interessant dat hy daar gesê het, dit sal die huis van God wees. Hy sal sy offer na God toe bring daar. Dis 'n heilige plek, Bethel. Dis 'n geestelike poort. 'n Poort van die hemel wat hy genoem het. Nou bly na Genesis 35 toe. Daar gebeur iets baie interessant weer eens by Bethel. Onthou nou het ek gesê, Bethel was 'n plek van God se ontmoeting met die mens. Nou kom ons in Genesis 35. En ons lees daar vanaf vers 1, en ons gaan na die hele gedeelte lees tot met vers 15. Genesis 35 vanaf vers 1. Hy sê, daarna het God vir Jakob gesê, maak jou klaar, trek op na Bethel en woon daar. Hier kom God en sê, trek op na Bethel
en woon daar, en bou daar 'n altaar vir die God wat aan jou verskyn het, en jy op die vlug was vir jou broer Esau. Toe sê Jakob aan sy huisers en almal wat by hom was, verwyder die vreemde gode wat onder julle is. Let nou wel, onderstreep daai vir jou. Verwyder die vreemde gode wat onder julle is. Want hy het gesê, Here, U is my God. En hy sê vir al sy mense, verwyder die vreemde gode, julle dien nie 'n ander God nie, daar is net een God. Verwyder die vreemde gode onder julle en reinig julle en trek ander klere aan en laat ons klaarmaak en optrek na Bet-El. Kan jy sien, hy het gereed gegaan om na 'n heilige plek toe te gaan. En ek sal daar 'n altaar bou vir die God wat my geantwoord het op die dag van my benoudheid en by my was op die weg wat ek gegaan het. Toe gee hulle aan Jakob al die vreemde gode wat in hulle besit was en die ringe aan hulle ore en Jakob het dit begrawe onder die terpentynboom wat by Sichem is. Toe hulle weggetrek het, kom daar 'n skrik van God op die stede rondom hulle, sodat hulle die seuns van Jakob nie agterna gejaag het nie. Kan jy sien, die hand van God was oor hulle, né? So het Jakob dan in Lus aangekom. Nou, wat was die stad Lus? Bet-El. Wat in die land Kanaan is, dit is Bet-El. En hy het al die mense wat by hom was. En hy het daar 'n altaar gebou en die plek El Bet-El genoem, omdat God daar aan hom geopenbaar is, toe hy vir sy broer gevlug het. En Deborah, die oppasser van Rebekka, het gesterwe en sy is begrawe onderkant Bet-El, onder die eikeboom. En hulle het dit genoem Eik van Geween. Toe verskyn God weer aan Jakob, by sy terugkoms uit Padan Aram, en hy seën hom. En God sê vir hom, jou naam is Jakob, jy sal verder nie Jakob genoem word nie, maar Israel sal jou naam wees. En hy het hom Israel genoem. Verder sê God vir hom, ek is God, die Almagtige, wees vrugbaar en vermeerder, 'n nasie, ja 'n menigte van 'n nasie sal van jou afstam, en konings sal uit jou lendene voortkom. En die land wat ek aan Abraham en Isak gegee het, sal ek aan jou gee, en aan jou nageslag na jou sal ek die land gee. Toe het God van hom af opgevaar op die plek waar hy met hom gespreek het. En Jakob het 'n gedenksteen opgerig op die plek waar hy met hom gespreek het, 'n gedenksteen van klip, en daarop dankoffer uitgegiet en olie daarop gegooi, en Jakob het die plek waar God met hom gespreek het, Bet-El genoem. Kan jy sien, dit was 'n plek van goddelike ontmoeting, 'n geestelike poort, 'n heilige plek van God. Maar teen die tyd wat Elisa, onthou nog 'n keer ons terug na die storie met Elisa en die jong manne en die beer, want dit was nie kinders, dit was jong manne. Wat toe daar gebeur het in die tyd van Elisa, het iets verskrik. Jy kan so lank oopmaak in 1 Konings hoofstuk 12. Ek het gesê ons gaan baie Bybel lees, so julle moet maar reg wees vandag. Want ek wil hê jy moet die agtergrond kry, en ek hoop julle vind dit interessant daarin. Maar in 1 Konings hoofstuk 12, in die tyd van Elisa, het Bet-El heeltemal verander. In die tyd van Elisa, het Bet-El, was dit nie meer 'n heilige plek, wat afgesonder was vir God nie. Bet-El was omgekeer en verander in 'n sentrum van afgodery. En dit was as gevolg van Salomo se seun Jerobeam. En nou gaan ons daarvan lees in 1 Konings hoofstuk 12, vers 25. En hierdie was nou in die tyd van Elisa. Nou, ek wil net julle moet die agtergrond kry wat gebeur het in Bet-El. 1 Konings 12 vanaf vers 25. En Jerobeam het Sichem op die gebergte van Ephraim gebou en daarin gewoon en daarvandaan uitgetrek na Peniel gebou. En Jerobeam het in sy hart gesê, nou sal die koningskap na die huis van Dawid terugkeer. As hierdie volk opgaan om offers te bring in die huis van die Here in Jerusalem, dan sal die hart van hierdie volk terugkeer na hulle heer, na Rehabeam. Nou die koninkryk was gesplit geweest tussen die twee seuns. En hy wou basies nie gehad het, hulle moes aan God gehoorsaam wees om terug te keer na Jerusalem toe, want hy is bang dat hulle sy broers gevolg het. Maar hy het toe, wat doen hy toe nou? Die koning van Juda, en hulle sal om my om die lewe bring en teruggaan na Rehabeam, die koning van Juda. Daarop het die koning raad gehou en 2 goue kalwers gemaak en aan hulle gesê, julle het lank genoeg opgegaan na Jerusalem, hier is o Israel jou gode wat jou uit Egipte land laat optrek het. Klink dit nogal bekend. En die een wat hy in Bet-El opgerig en die ander in Dan opgestel. Nou ek sal ander dag 'n bietjie praat oor Dan. Maar die een het hy in waar opgerig? In Bet-El.
Wat 'n klap in God se gesig is dit nie net nie. En hierdie saak het tot sonde geword. Ja, die volk het voor die een gaan aanbid tot by Dan. So hulle het die een kalf aanbid in Bethel en die ander ene in Dan. Hy het ook tempels van die hoogtes gebou en priesters aangestel uit al die dele van die volk wat nie uit die seuns van Levi was nie. Nou wat was die ding met Levi? Slegs die priesterambt mag slegs deur die Lewiete bedien geword het. So hy rebelleer totaal teenoor God. En Jerobeam het 'n fees gehou in die 8ste maand op die 15de dag van die maand, soos die fees wat in Juda was, en op die altaar geklim, en so het hy in Bethel gedoen en geoffer aan die kalwers wat hy gemaak het, en ook in Bethel priesters aangestel vir die hoogtes wat hy gemaak het, en hy het geklim tot op die altaar wat hy in Bethel gemaak het, op die 5de dag van die 8ste maand, in die maand wat hy uit sy eie hart versin het, en vir die kinders van Israel fees ingestel het, op die altaar geklim, om offerrook te laat opgaan. Nou wat het Jerobeam hier gedoen? In die tyd van Jerobeam was die koninkryk gedeel, Israel het gesplit na die dood van Salomo, die noordelike ryk het bekend gestaan as Israel, en die suidelike deel bekend gestaan as Juda en Benjamin, maar as Juda. En daar was verdeeldheid gewees. En Jerobeam het valse aanbidding ingestel. Hy het God se heilige plek, hy het basies die plek waar God ontmoet het met die mens. Hy het die poort van God, as ek so sê, die geestelike poort, het hy besoedel met afgoderry. Hy het vals priesters aangestel, hy het die volk weggelei van die Here af. Hy het hulle laat verval in afgodediens, in allerhande wellustelinge, in allerhande oneer, in allerhande dinge. 'n plek wat eers 'n plek van ontmoeting was, is 'n plek nou van bespotting voor die aangesig van die Here. Kan jy vir jouself indink in God se oë wat 'n gruwel was dit? Waar God sy gelofte en sy verbond met Jakob gesluit het, kom later Salomo se seun Jerobeam en hy doen dit voor God se oë. So hierdie plek, Bethel, was 'n plek van geestelike korrupsie, plek van afgoderry, van hoerery, van allerlei dinge. En hierdie jong manne het dus groot geword, daai manne wat vir Elisa gespot het, hy het groot geword en het gewoon in 'n atmosfeer en 'n plek van afgoderry, waar God verag was, waar God eintlik bespotlik gemaak is, waar hulle heeltemal afvallig geword het van die Here. En hulle spottery met Elisa was nie onskuldig nie. Dit was 'n doelbewuste, aspriste, arrogante rebellie wat hulle gedoen het teenoor God en die stelsels van God en die insettinge van God, en hulle was rebels teenoor die profeet van God. Nou, hulle het vir hom geskree, gaan op kaalkop, gaan op. Dit was nie net gewone spottery nie. Daar het die woord het baie betekenis gehad. Maak eers in 2 Konings, gaan in 2 Konings 2 toe. 2 Konings 2. 2 Konings hoofstuk 2. Die woorde gaan op kaalkop het baie dieper betekenis gehad as net 'n spottery met Elisa. Want net voor hierdie gebeurtenis, net voordat hulle vir Elisa bespot het, daar iets gebeur. En ons gaan daarvan lees in 2 Konings hoofstuk 2, daar vanaf vers 11 tot met vers 15. 2 Konings 2 vanaf vers 11 tot 15. En terwyl hulle al deurloop en spreek, kom daar met eens 'n wa van vuur met perde van vuur wat skeiding tussen hulle twee maak. En Elia het in die storm na die hemel opgevaar en Elisa het dit gesien en geroep, my vader, wa van Israel en sy ruiters. En toe hy hom nie meer sien nie, het hy sy klere gegryp en het in 2 stukke geskeur. Daarna tel hy die mantel van Elia op wat op hom geval het, en hy draai om en gaan op die wal van die Jordaan staan, en hy neem die mantel van Elia wat van hom afgeval het, hy slaan op die water en sê, waar is die Here, die God van Elia? Ja, hy.
En toe hy op die water slaan, het na weerskante verdeel en Elisa het deurgegaan. En die profete seuns wat in Jerigo was, het dit op 'n afstand gesien en gesê, die gees van Elia rus op Elisa. En hulle het hom tegemoet gekom en voor hom na die aarde gebuig. En net hier kry ons ook die gedeelte net daarna waar hy die water genees het, en dit is waar hy vandaan af opgegaan het na Bethel. Waar hulle hom gespot het, en toe hulle vir hom gesê het, gaan op, kaalkop, gaan op. Wat het hulle geïnsinueer? Hamba, voetsak, loop, gaan waar Elia gegaan het. Soos wat Elia weggegaan het en opgegaan het, weg, en ons sien hom nie meer nie. Hulle het verwys na Elia. Hulle het vir hom gesê, verdwyn voor ons oë. Skeur jou weg. Verdwyn, soos wat Elia verdwyn het, gaan jy ook op. Ons wil jou nie hê nie. Op 'n mooi manier, voetsak. Voetsak uit ons midde uit. Dis lelik wat ek nou sê, maar dis eintlik wat hulle vir hom gesê het. Ons wil jou nie hier hê nie. Ons soek jou nie hier nie. Gaan op, kaalkop, gaan op. Vat jou God en weg met jou. Vat jou God en loop. Kan julle verstaan wat gebeur het? Hulle verwerp nie net Elisa nie. Want Elisa is die profeet wat God in Elia se plek gesit het. Die salwing van God was op Elisa. Die gees van die Here was oor hom, was in hom. En hy stuur vir Elisa na Bethel. Hoekom, dink julle, stuur God Elisa na Bethel? As gevolg van die goddeloosheid. God het deur sy profete gespreek en hy het oordeel verkondig en hy het bekering gepreek en om hulle tereg te wys terug na die Here toe. Kan julle sien, hierdie was nie klein kindertjies wat hom gespot het nie. Hierdie was jong manne. Nou as jy die konteks daarvan nou sien, kan jy vir jouself aflei. Dit was jong manne gewees. Hulle was afgodedienaars. Hulle was rebels teenoor God, teenoor alles van God. Hulle het geweet van Elia, wat hy op Karmel gedoen het, en op al die gebeure. Hulle het presies geweet wat gebeur. En hier kom Elisa in hulle midde. Gaan op, kaalkop, gaan op. Gaan saam met Elia. Jy het niks hieruit te waai nie. Die kaalkop deel, en daar is nou baie redenasie onder teologie, maar die kaalkop deel was eintlik, ek dink dit was 'n doelbewuste vernedering of minagting. Dit is nie te sê dat hy nie hare gehad het nie. Daai kaalkop kon beteken dat hulle hom verneder en te sê, daar's niks tussen jou ore nie, hamba. Jy verstaan, hulle het hom verneder, hulle het hom verkleineer, hulle het hom nie erken as die profeet van God nie. Dit beteken, of het kon beteken, dat Elisa in rou, want onthou nou, wat was een van die tekens van rou wat hulle sou gedoen het, as iemand gerou het van hulle? Hulle sou hulle hare afgeskeer het. Dit kon ook gewees het, dat hy sy hare afgeskeer het, en dat hy in rou was. En in daai rou proses het hy soontoe gegaan. Hy het gerou oor afgeroeis, hy het gerou oor Elia, hy was in rou. Dit kon wees dat hy sy hare afgeskeer het. Dit is hom kaalkop genoem het, of het kon wees dat hulle die kaalkop verwys het om sy amp, as ek so te kan sê, te verneder en te verlaag, wat ek eintlik dink wat gebeur het. Want hoekom ek ook dit sê, want God is baie, baie ernstig, en hoekom die oordeel van God oor hy jong manne gekom het, in 1 Kronieke 16, as jy gaan oppak aan 1 Kronieke 16, en hierdie is, ek gaan net so 'n bietjie stil staan op hierdie vers, is 'n baie belangrike vers, in 1 Kronieke 16, nou, die kaalkopdeels wat ek gesê was hy is nie geag nie, hulle het hom nie geag nie, hulle het hom nie erkenning gegee nie, hulle wou hom nie in hulle midde gehad het nie. Want dink nou vir jouself, hier kom Elisa, en wat dink julle, hy gaan bietjie wild aangegaan het daar so onder hulle, met hulle afgoderye, met hulle dinge. En God is baie ernstig oor die minagting van sy gesalfdes. Want in 1 Kronieke 16 vers 22
sê hy die volgende, 1 Kronieke 16 vers 22. Raak my gesalfdes nie aan en doen my profete geen kwaad nie. Hoor wat hy hierso sê, raak my gesalfdes nie aan en doen my profete geen kwaad nie. Nou, ek wil net vir 'n oomblik hierso stil staan en net iets noem. Baie valspredikers en baie predikers wat van die pad af is, gebruik hierdie vers om hulle te regverdig, om te sê, jy kan nie teen my praat, of jy kan nie iets teen my sê, of enige iets te kan doen. Dis nie wat hierdie vers beteken nie. Raak my gesalfdes nie aan nie, en doen my profete geen kwaad nie. Iemand wie 'n gesalfde van God is, wat 'n geroepene is van God, in die bediening, wat 'n gesant van God was, wat gestuur is deur God, wat in die amp deur God hoe kan ek sê, ingestel is en aangestel is. Wanneer mense teen 'n gesant van God rebelleer of optree, of ek wil eintlik sê wanneer hulle met hom minag, of iets kwaad aan hulle aandoen, of dieselfde geval soos wat hulle gemaak het, om minag, om verneder, om bespot, om wat ook al, om beskinder, om sleg gemaak, of enigiets, of teen hom rebels, of rebelleer, of dis eintlik 'n baie gevaarlike ding wat mense doen. Want in die eerste plek sê die Here hier, raak my gesalfdes nie aan en doen my profete geen kwaad nie. Want hulle is gesante van God. Nou ek weet, en vandag se tyd baie valsprekers sal hierdie gebruik om te sê, en dan sal hulle van die pad af, en dan as jy hom wil korrigeer, jy wil hom reghelp en hom sê, hey, jy is verkeerd, wat jy doen is verkeerd. Ja, jy moet nie teen God se gesalfde spreek. Nee, Pel, jy misbruik daai amp. Jy hoor wat ek vir jou sê. Maar ek wil vir jou sê, oppas wat jy doen. En God is baie ernstig hieroor. Nou, Elisa het as God se verteenwoordiger opgestaan. Hy was 'n gesant van God. Hy was 'n profeet van God. Hy was gestuur met 'n doel. Hy kom in die plek van God, wat toegewyd was aan God, wat gekorrup geraak het. Hulle minag hom, hulle verneder hom, gaan op, kalkop, gaan op. Hy het die mantel van Elia ontvang, en hy het gesê, Here, laat ek 2 maal die salwing van Elia, laat hy dubbel op my wees. En Elisa was die kragtigste profeet in die Bybel gewees. Hy het letterlik dubbel soveel wonderwerke gedoen as Elia. Hy het die mantel van Elia ontvang. En dit was 'n teken dat God se gesag was op Elisa. God se gees was op hom. God se gees was in hom. Hy sou die woord van God spreek. Om Elia dus te verwerp het, wat het hulle eintlik gedoen? Hulle het God verwerp. Hy was God se gesant, maar omdat hulle Elisa verwerp het, wie het hulle eintlik verwerp? Onthou wat het Elia gedoen op Karmel? By die Baal-profete, hy het gesê, as God God is, dien hom. As Baal God is, dien hom. Maar hoe lank hinker jy nog op 2 gedagtes? En God het met 4 geantwoord. Ne? Net so het Jesus ook sy disippels, vir sy disippels dieselfde ding gesê, daar in Lukas hoofstuk 10. Ek gaan dit sommer vir julle lees. Jesus sê ook aan sy disippels dieselfde woorde. Vir elkeen van julle wat die woord verkondig, vir elke een wat 'n disipel van Jesus is, hier sê Jesus daai selfde woorde in Lukas 10 vers 16. Luister wat hy sê, luister baie mooi. Wie na julle luister, luister na my. En wie julle verwerp, verwerp my. En wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het. Ek gaan dit herhaal, hierdie is baie ernstig wat ek nou sê. Jesus sê dit vir sy disippels, hy stuur hulle uit, hy gaan verkondig dat die koninkryk naby is. So hy gee aan sy disippels 'n opdrag. Selfs Elisa. Hy sê, wie na julle luister, luister na my.
En wie julle verwerp, verwerp my, en wie my verwerp, verwerp hom wat my gestuur het. Wie het hom gestuur? God. Ek wil jou vandag sê, onthou net een ding, jy is ook 'n gesalfde van die Here. Jy is ook 'n gesand van die Here. Het God jou gestuur om die evangelie te verkondig? Het God jou geroep om die evangelie te verkondig? Baie mense sê vir my, hulle verwerp my, as ek die evangelie verkondig, as ek met mense die woord wil deel, as ek met mense die evangelie wil deel, hulle verwerp my, hulle jak my, ek wil dit nie meer doen nie, ek voel, en jy voel te neergedruk, jy voel down, en jy wil dit nie meer doen nie, jy is meer lus om dit te doen nie, en wat hulle gooi, ek wil dit nie meer doen, want hulle gooi dit terug in my gesig. Ek wil vir jou vandag sê, hulle verwerp nie vir jou nie. Hulle verwerp nie vir jou nie. Wie is die een wie hulle verwerp? As jy die evangelie verkondig en jy verkondig die woord van die Here en hulle verwerp dit, hulle verwerp nie vir jou nie. Hulle kom nie teen my in opstand nie. Hulle beklei met my, maar hulle kom nie teen my in opstand nie. Teen wie kom hulle in opstand? Teen Jesus, teen sy woord, teen die evangelie, teen die woord van God. En wie is dit wat hulle eintlik verwerp? God, Jesus. Daarom wil ek vir jou sê, hou aan, sê die woord. Paulus skryf dit aan Timoteus, hy sê, verkondig die woord, tydig en ontydig. Hou aan. Vermaan, weerlê, bestraf, gaan aan. Moenie stop nie. Hoekom? Hulle verwerp nie vir jou nie. Ja, Jesus het gesê, hulle het my verwerp, hulle gaan jou ook verwerp. En weet jy wat, die beere, jy kan so lank oopmaak in Levitikus 26. Ja, jy gaan baie bly vandag, hierna gaan jy die Bybel ken. Levitikus hoofstuk 26, dit is in die Ou Testament. Nou Levitikus was die wetboek geweest. Wie was die Leviete? Hulle was die priesters en die familie wat die priesterambt bedien het in die tempel, in die tabernakel. Dis ook omdat vir jou sê, ek gaan vir die Leviete voorlees. Wat het die Leviete gedoen? Hulle het die wet gehad. Hulle was hulle het die tabernakel bedien, die priesters. En wat het Jerobeam gedoen? Hy het priesters aangestel, wat nie uit Levi was nie. En God het gesê, uit geen ander stam mag die priesterambt vir my bedien nie. Nou vra baie mense, maar hoekom bere? Hoekom het bere hulle opgevreet? Dis bietjie wild hoor. Verdien hulle dit? Okay, na hierdie wat ek julle vertel het, ja, dan change dit so bietjie die storie, né, en die gevoel daaroor. Maar bere, hoekom bere? In die Ou Testament gebruik God die baie male en dikwels die natuur as 'n instrument van oordeel. Hoor vandag wat ek sê, Suid-Afrika. Luister vandag wat ek sê. Baie male gebruik God, en in die Ou Testament het hy dit gedoen, die natuur as 'n oordeel. Hoor as jy ore het om te hoor. Hoor vandag as jy ore het. Ek sê maar net. Levitikus 26 vers 21. Levitikus 26 vanaf vers 21 tot vers 25. Hy sê, en as julle teen my versit, en aan my nie wil luister nie, stop het gedaar, is dit wat gebeur het daar in Bethel. Hy sê, sal ek meer pla op julle lê, 7voudig volgens julle sondes. En ek sal die wilde diere van die veld onder julle instuur. En die sal julle kinderloos maak, en julle vee uitroei, en julle verminder, sodat julle paaie verlate sal wees. En as julle hierdeur julle nie deur my laat tugtig nie, maar julle teen my versit, sal ek my ook teen julle versit, en julle ook 7voudig tref weens julle sondes. En ek sal 'n swaard oor julle bring, wat die wraak van die verbond sal uitoefen, en as julle dan in julle stede terugtrek, sal ek pes onder julle instuur, en julle sal in die hand van die vyand oorgegee word.
Ja, hou aan om met God te speel, né? Hou aan om God te tart. Suid-Afrika, ons regering, hou aan. Hou aan om God te tart. Hou aan om sy profete te vervolg. Hou aan om Christene te vervolg. Hou aan om die kerk te wil vervolg. Hou aan. Hou aan om sy volk te vervolg. Hou aan. Hou aan. Hou aan om jou teen God te versit. Ek wil vir jou een ding vertel vandag. Die Bybel sê vir ons in Hebreërs, maar enkel ons lewe nie meer in die Ou Testament nie. God het nog nooit verander nie. Weet jy hoekom God ons nie verwoes op een stadium nie? As gevolg van Jesus. As gevolg van genade. Daar gaan 'n dag kom waar God se oordeel oor hierdie aarde gaan kom. En dan gaan lees jy onder andere, dit interessant, wat ek gepraat van die wilde diere van die veld, gesê God gebruik dikwels die natuur. As jy gelees met Gog en Magog, die oorlog in Esegiel 38:39, dan sê hy gaan al die roofvoëls van die hemel bymekaar laat kom. Om die vleis te vreet van hulle. He is the master of the wind. God het hulle in die wet gewaarsku. Rebellie bring oordeel. Afgoderry bring vernietiging. Die beere was nie toevallig of wreed gewees nie. Dit was verbondsoordeel wat van die Here afgekom het, omdat hulle teen God gelaat rebelleer het. Hulle het nie teen Elisa alleen gerebelleer nie. God het sy woord vervul. Toe Elisa omgedraai het en hulle vervloek het. Daai vervloeking was nie 'n ek wil jy verstaan wat ek meen, brakpantaal nie. Daai was 'n oordeel om te sê ek gee julle oor in die hand van die Here. Laat God sy hand van julle aflig. Julle is nou in sy hand oorgegee. Dis wat dit beteken. Vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. Ja, Suid-Afrika, hou aan om te tart. Hou aan om te speel. Hou aan om rebels te wees. Hou aan om jou nie te bekeer nie. Net soos God die plaag gestuur het in Egipte. Wat het hy in Egipte gedoen? Toe Farao sy hart verhard het. God het die natuur gebruik. Hy het vuur uit die hemel uitgestuur om Sodom en Gomorra te verteer. As ons gelees in Openbaring, dan praat hy van horings. Nou horings, dinge van die bees, maar dit is sisteme. Dit is 'n oordeel van God. Die Bybel is baie dieper as wat ons besef. En God se woord is die waarheid. En Elisa, as ons kyk, sy bediening was soos Joshua se. En daar's baie patrone in die Bybel waar 'n opvolger gekom het om die volk te lei. So byvoorbeeld Moses se opvolger was Joshua. Waar Moses hulle in die beloofde land moes invat, hulle het nie gegaan nie, daai generasie uitgesterf, was onder God se oordeel. En Joshua het die volk ingelei. Elia was dieselfde. Hy het opgetree die Baal-profete. God se oordeel was oor hulle gewees. Elia is hemel toe, Elisa was sy opvolger. En wat het hulle gedoen? Hulle het tot Elisa verwerp. En wat interessant was van Joshua, net soos met Elia nou. Na Moses het Joshua deur die Jordaan getrek en om teen die Kanaaniete uit afgoderry op te tree en hulle uit te verdelg deur hierdie goed. Wat het Elisa gedoen? Hy het deur die Jordaan gegaan nadat hy die mantel ontvang het om die afgoderry wat plaasgevind het in Israel
uit te delg en teen te spreek. Dit was God wat hom gestuur het. So hierdie was nie net 'n fisiese oorlog gewees nie, dit was 'n geestelike stryd. Dit was 'n stryd van die waarheid teenoor die leuns, van valse aanbidding teenoor luister mooi, valse aanbidding teenoor ware aanbidding. Dit was 'n stryd tussen valse godsdiens en ware godsdiens. Dit was 'n gevolg gewees van die waarheid teen die leuen. Dit was 'n terugroep van bekering na God toe teenoor 'n afvallige volk en vanuit 'n afvallige volk dis 'n keer terug na die Here toe. As ons gaan kyk na vandag, ons eintlike stryd wat ek en jy voer elke dag, is nie net teen sonde en al daai dinge nie, ja dit ook. Maar in Efesiërs sê van ons worstelstryd is teen die owerhede, die magte, en dan sê hy en die bose geeste inlig. Dit is 'n geestelike oorlog. En wat is die doel van daardie owerhede, magte en regerings en demoniese magte? Wat is hulle doel? Om ons afvallig te maak van die lewende God. Om ons weg te vat van die evangelie af. Om ons weg te vat van die woord van God af, om ons weg te vat van die boodskap van die kruis af, om ons weg te vat van bekering en wedergeboorte en heiligmaking af. En ons ware stryd is nie teen die mens nie. Eintlik gaan hierdie oor die hart van die mens. Dit gaan oor die hart van die mens. Want hulle harte was verhard. Toe Elisa by hulle gekom het, hulle harte was verhard. Gaan op, kaalkop, gaan op. Voetsak, hy het ons midde uit, ons soek hier nie, hy het hom letterlik weggejaag soos 'n hond, hy het hom verneder, hy het hom beledig. Voetsak, jy het ons midde uit. Ek sê dit in my kras, maar dis basically wat hulle gedoen het. Die wêreld haat nog steeds God se waarheid. Van daai tyd af tot vandag haat die wêreld die waarheid van God. En wat het Jesus gesê? Maak gou oop Johannes 15. Die wêreld wil nie die evangelie hoor nie. Hulle wil nie hoor jy moet bekeer nie. Hulle wil nie hoor keer terug na God toe nie. Mense speel met God. Mense is in rebellie teenoor die Here. In Johannes 15, vanaf vers 18 tot vers 23. Johannes 15 vers 18 tot 23. Hy sê daarso, as die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. Jesus is van alle tye af. Hy was van alle tye af. Hy was die skepper. Wie hom verwerp, verwerp die Vader. Hy sê, as julle van die wêreld was, sou die wêreld sy eiendom lief hê. Maar omdat julle nie van die wêreld is nie, maar ek uit julle uit die wêreld uitverkies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou die woorde wat ek vir julle gesê het, 'n diensknegt is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woord bewaar het, sal hulle julle woord ook bewaar. Omdat al hierdie dinge wat sal hulle aan julle doen ter wille van my naam, omdat hulle hom nie geken het wat my gestuur het nie. Hoor wat sê hy, omdat hulle hom nie geken het, of hom nie ken wie my gestuur het nie. Hulle is goddeloos, hulle dien 'n ander god. Hy gaan verder, hy sê, as ek nie gekom en met hulle gespreek het nie, sou hulle geen sonde hê nie, maar nou het hulle geen verskoning vir hulle sonde nie. Wie my haat, haat ook my Vader. Hoor mooi! Wie my haat, haat ook my Vader. As jy die evangelie, die woord van die kruis, die boodskap van die kruis verwerp, as jy die evangelie haat, as jy Jesus, ek wil eintlik sê Christendom haat, as jy, nee, ek praat nie van Christendom, ek praat van dit wat Jesus sy volbringde werk aan die kruis, haat jy die Vader ook. As jy in rebellie. As jy Jesus verwerp, as jy sy opdrag verwerp, bekeer jou. Plaas jy geloof en vertrou in sy volbringde werk. As jy die woord van die kruis verwerp, as jy 'n ander godsdienst wil volg, as jy jou eie geloof wil oprig, as jy
as jy jou eie stelsel wil volg, as jy jou eie kop wil volg, as jy jou eie, hoor dan vandag sê, hoeveel valse godsdienste is daar vandag in hierdie land, in hierdie wêreld? Hoeveel valse kerke is daar vandag? Jy is besig om met God te speel. Sogenaamde profete vandag, profepeste. Elke tweede, derde ou is 'n profeet, elke derde, vierde ou is 'n apostel, jy speel met God. Jy speel met God. En weet jy wat, ek wil vandag iets kras sê. Die gees van Bethel leef vandag. Die gees van Bethel leef vandag. Daar word met heiligheid gespot. Net op TV alleen, en hoeveel programme. Ek kyk, ek wil vir jou sê, ek hoor nie eers meer 'n program waar die naam van Jesus nie gelaster word nie. Ek is eerlik met julle, ek het baie bitter lanklaas 'n movie of 'n program gesien wat nie die naam van Jesus laster nie. Hulle spot met heiligheid. Kom kyk ons in vandag in die samelewing. Hulle spot met heiligheid. Hulle spot met die heilige dinge van God. Hulle spot met net soos daai tyd, net soos Sodom en Gomorra, net soos Bethel. Rebelleer hulle teenoor God. Hulle verwerp die waarheid van die evangelie. Hulle verwerp die woord. Hulle wil niks doen. Man, ek het my kerk, los my uit. Hulle raak betrokke in allerlei kultusgroepe. Hulle raak betrokke met allerlei valse teachings. Hulle raak betrokke met allerlei valse goeders. Hulle minag God se dienaars. Ek wil vandag 'n ding aanspreek en ek hou dit teen niemand nie. Weet julle hoeveel keer word ek beledig, sleg gesê, verneder, afgekraak? Weet jy wat, ek bless hulle. Ek vat dit nie eens kop toe nie. Ek weet, al wat ek doen is, ek beloof julle, die Here hoor my vandag. Ek kan vir julle getuienis wys. Ek kan vir julle SMS wys, ek kan vir julle WhatsApp wys, ek kan vir julle Facebook plaas. Mense sal jou beledig. Weet jy wat doen ek? Elke keer as so iets gebeur, ek bid dit, Here, ek wil maak wat Jesus vandag gesê het, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jy is 'n gesalfde van die Here. As jy die evangelie verkondig, as jy staan vir die evangelie van Jesus Christus, hulle verwerp jou, hulle beledig jou, hulle belaster jou. Wie is hulle eintlik besig om te belaster? Wie is hulle eintlik besig om te beledig? Don't take it personal. Ek wil vir jou sê, don't take it personal. Jesus sê, bid vir hulle wie jou vervloek. Bid vir hulle. Seën hulle. Hoekom sê Jesus vir ons dit? Want hulle weet nie wat hulle doen nie. Hulle wat jou vervloek, turn your curse into a blessing. Hulle wat jou beskinder, turn your curse into a blessing. Seën hulle, spreek hulle vry, bid vir hulle. Who can curse what God has blessed? Hulle kon nie Elia vervloek tot hulle wou nie. Die salm van die Here was op hom. Die punt van die saak bly staan is net. Ek wil nie hê iemand moet hel toe gaan net omdat hy my beledig het of sleg gesê het of hulle kan my vloek, hulle kan my skel, hulle kan my sleg sê, hulle kan my beledig, hulle kan my verneder. Dit pla my nie. Dit is nie lekker, dit maak baie keer seer. Maar weet jy wat, ek wil nie hê iemand moet hel toe gaan as gevolg van dit omdat hy my beledig het nie. Dit is nie werd nie. Sy siel is kosbaarder as my ou egoetjie. Hoor jy wat ek vir jou probeer sê? My punt is net, ek wil vir jou iets vandag sê. As mense sleg van jou praat, as mense jou verneder, as mense vir jou beskinder, as hulle jou allerlei kwaad van julle doen wat Jesus gedoen het. Hoekom?
Hulle siele is kosbaarder as jou ego. Spreek hulle vry. Spreek hulle vry. Here, seën hulle. Bedoel dit uit jou hart. Here, ek vergewe hulle. Spreek hulle vry. Hulle weet nie wat hulle doen nie. Die grootste fout wat ek en jy vandag kan maak, is om onsself op 'n tronkie te wil plaas. Ons is net diensknegte van die Here. Alhoewel ons gesalfdes van die Here is, weet jy wat? Ek wil nie hê dat iemand God se oordeel moet beleef. Kom ons vat soos in Elia se geval. Net omdat hy, want onthou wat ek gesê het, as jy die evangelie verkondig, as jy met iemand die woord van die Here wil deel, hulle wil niks van jou weet nie, hulle jag jou af. Wie jag hulle af? Ek het in die begin van my bediening, as ek straatevangelisasie doen, dan praat ek mense, jag hulle af, weet jy voel soos 'n wurm. Hulle vloek jou, hulle skel jou, sê jou sleg. Dan voel jy, Here, ek wil dit nie meer gaan doen nie. Dit is nie, wat help het tog? Hulle, jy weet, en jy voel sleg. Totdat die Here my eendag hierdie ding geleer het, gesê, hulle verwerp nie vir jou nie. Hulle verwerp my. En elke keer wanneer ek met iemand gedeel het, en met iemand die woord deel, en hulle doen dit met my. In die begin het ek kwaad vir hulle geraak, jy weet, raak jy jouself reg. Ek het geleer, weet jy wat, ek draai om, ek stap weg, en ek bid, en ek sê, Here, maak hulle oë oop. Bless hulle. My Here, raak hulle aan. As ons kyk vandag, God se dienaars word geminag. Predikers word bespotlik gemaak. Kyk wat deesdae in die regering gebeur. Mense rebelleer teen die woord. Hulle wil nie meer hoor wat die woord van God sê nie. As jy die woord van God preek, word jy sommer aangekla by die menseregtekommissie en sulke tipe goed. Christene word vervolg. Die kerk word vervolg. Christene word voor die voet doodgemaak. Ons het dan nou met die praise and worship te sing ons 'n liedjie, I have decided to follow Jesus. Weet jy waar kom daai vandaan? Daar was 'n man gewees, dink dit was in Indië gewees, ek is nie seker nie, kan nie onthou van waar of was nie, maar dit maak nou nie saak nie. 'n Klomp islamitiese terroriste, en ek sê dit so, en dit is wat gebeur het, dit is 'n feit, het die plek, ek dink dit was 'n Hindoe, was 'n Hindoe-Christen gewees, hy was in Indië gewees, as ek reg kan onthou. Het hulle hierdie man gevat en sy hele gesin, hy het klein kindertjies gehad, sy vrou almal uitgebring buitekant toe. En het hulle almal laat kniel en het hulle gesê, verwerp Jesus en convert Islam toe of ons maak julle voor die voet dood. En die man het gesê, I have decided to follow Jesus, no turning back. Dit was sy woorde. Toe vat hulle sy kind, sy kleinste kind, en hulle kap die kind se hand af. En hulle sê vir hom, verwerp Jesus of ons vermink hierdie kind voor jou oë. En hy sê, I have decided to follow Jesus. No turning back. Hulle kap die kind se arm af. En hy bly vir hulle sê, I have decided to follow Jesus, no turning back. Kan jy vir jouself dink, hulle doen met jou kind voor jou oë? Hulle sny sy voete af. Terwyl die kind lewe. Hulle slag daai kind letterlik lewendig voor hom. Hy sê, I have decided to follow Jesus, no turning back. Hulle vat sy ander kinders. Hulle vat sy vrou. Hulle doen presies dieselfde met sy, hulle verkrag sy vrou voor hom. Hulle sê, deny Jesus. Hulle sê, I have decided to follow Jesus, no turning back. Hulle maak sy vrou dood. Hulle martel hom. Hulle sê, draai. En hy het gesterf met die woorde, I have decided to follow Jesus. No turning back. Jy sien, ons vat baie keer 'n ding ligtelik op. Wat sou jy doen? Wat sou jy doen? Daar gaan 'n dag kom. Hoor vandag wat ek vir jou sê, kerk. Daar gaan 'n dag kom waar daar vir jou gaan sê, turn or die. Daar gaan 'n dag kom wat hulle vir jou gaan sê, draai, verloon Jesus, of jy verloor alles.
Daar gaan 'n dag kom hulle vir jou gesê, verloon Jesus, of jy kan niks meer doen nie. Jy verloor jou werk, jy verloor jou huis, jy verloor jou alles. Daar gaan 'n dag kom waar hulle vir jou gaan sê, verloon Jesus, of jy word doodgemaak. It's gonna happen. Is jy werklik bereid om vir Jesus te staan? Daar's soveel, ons sien die rebellion vandag, die gees van Bethel, met soveel valse godsdienste, soveel valse afgoderry, wat ingepleeg het. Mense maak afgode van goed. Christene volg nie meer die pad wat hulle moet nie. En weet julle wat, ons leef in gevaarlike dae. Ons sien die spottery, net soos met Elisa. Ons hoor dit, ons beleef dit. Mense spot met God, mense spot met predikers, mense spot met heiligmaking, met heiligheid, mense spot met die dinge van die Here, mense spot met die woord. Hulle spot met die kruis van Jesus. Net soos in Bethel. Net soos in die tyd van Bethel, vandag word waarheid verwerp. Die waarheid word verwerp. Hulle wil dit nie hoor nie. Valse godsdienste floreer. Mense wil nie hoor, kom daar uit nie. Mense van God wil nie meer, die mense wil nie meer die stem van God hoor nie. As jy durf preek oor heiligmaking en God se woord, verwerp hulle jou, verneder hulle jou, hulle wil dit nie meer hoor nie. Christendom is onder bedreiging van alle kante af. Die kerk is besig om te stagneer terwyl die wêreld floreer. As ek kyk, die stem van die Here word stil gemaak. Die woord van God word stil gemaak. Predikers word stil gemaak. Die Heilige Gees word nie meer geag nie, word nie meer gehoorsaam nie. En weet jy wat, dis vervulling van profesie. In 2 Petrus 3 het hy dit gesê, daar sal in die laaste tye sal daar spotters kom. As mense sê vandag, waar is die wederkoms, waar is die wegraping, waar is dit? Waar is God? Wys hom vir my. Die Bybel beteken niks meer nie, maar is 'n geskiedenisboek. Die Here waarsku, daar kom 'n oordeel ek wil eintlik sê, daar kom 'n oordeel na volgehoue rebellie. As jy gaan aanhou rebelleer, gaan jy die toorn van God beleef. En ons lees in die Bybel 1 Timoteus 4 vers 1, dan skryf Paulus daarso aan Timoteus, hy sê, die Gees sê uitdruklik dat in die laaste tye sommige van die geloof afvallig sal word, en verleidende geeste en leringe van duiwels sal aanhang, deur die gevuistheid van leenaars wat gebrandmerk is in hulle eie gewete. Hulle weet hulle is verkeerd. Wat moet ek en jy doen? Ek en jy moet staan vir die waarheid, maak nie saak wat nie. Ek en jy moet die waarheid lief hê. Ek en jy moet God se woord respekteer. Ek en jy moet die evangelie, ons submit onder die evangelie. Ons moet ons submit onder Jesus se volbringde werk aan die kruis. Ons moenie in die kring van die spotters staan nie, ons moenie saamspot nie, ons moenie kompromeer nie. Ons moet ons harte bekeer en terugkeer na ware aanbidding toe, waar ons God werklik soek, die ware evangelie, nie allerhande rituele en godsdienste wat vir ons reg lyk nie. Ons moet terugkeer na die ware evangelie, Jesus Christus en hom as gekruisigde. Jou apostel gaan jou nie in die hemel bring nie. Jou priester gaan jou nie in die hemel inbring nie. Jou skoonma gaan jou nie in die hemel invat nie. Jou kerk gaan jou nie red nie. Hoor my mooi. Jou kerk gaan jou nie red nie. Jou pastoor gaan jou nie red nie. Jou dominee gaan jou nie red nie. Jou katekisasie gaan jou nie red nie. Jou doop gaan jou nie red nie.
Jy moet 'n hartsverandering ondergaan en jy moet jou geloof en vertroue plaas alleenlik in die volbringde werk van Jesus Christus. Jy moet gewas wees deur sy bloed, gevul wees met sy gees. Jy moet jou lewe oorgee aan hom. Jy moet ontvang wat hy vir jou gedoen het. Die kerk en die prediker se plig en sy doel is om jou te help op daai pad. Ek kan jou nie hemel toe vat nie. Ek kan jou vertel hoe om daar te kom. Maar dis jou keuse of jy dit wil doen of nie. It's your choice. Baie mense sal vandag moan oor die kerk. Hoekom beweeg die gees van die Here nie? Kan ek dit omdraai? Ek het dit laasweek gepreek. Kom ek vra jou die vraag. Hoe hard soek jy na die gees van die Here? Hoekom word die prediker geblameer oor die kerk geblameer word? Wanneer kyk jy bietjie na jouself, Christen? Wanneer ondersoek jy bietjie jou hart en kyk, hoe hard is jy op soek na die Heilige Gees? Hoe hard op soek is jy na God se teenwoordigheid? Weet jy wat? Ek julle huiswerk gaan wees Romeine 1. Julle kan die hele Romeine 1 gaan lees. Aan die einde van die dag, die eintlike oorwinning kom deur Jesus Christus. Na die wegraping, wat ons binnekort verwag. Ons weet nie waar gaan gebeur nie. Weet jy wat die mense sê, ja, al vir 2000 jaar verwag? Absolutely. En dan weet jy wat? Al wag ons nog 2000 jaar, wat ek twyfel, maar al wag ons nog 2000 jaar vir die wegraping. Kan ek vir jou sê, doesn't matter. Want God is nie in tyd nie. By God is 'n dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos 1 dag. Ek en jy sit vas in tyd. Hoor mooi wat ek vandag vir jou sê. Moenie vaskyk in tyd nie. Moenie laat die tydsfaktor vir jou 'n probleem wees nie. Hy kan vandag kom. Hy kan môre kom. Hy kan oor 'n jaar kom. Hy kan oor 1000 jaar kom. Ek gee nie om nie. Al wat ek weet is, ek wil gereed wees. I'm waiting on his return. En die uiteindelike oorwinning kom deur Jesus Christus. Want na die wegraping gaan plaasvind, gebeur die groot verdrukking. Dan begin die groot verdrukking. Ja, ek glo in 'n voorverdrukking, wegraping. Want dis wat God gesê het. Dis wat die woord leer. Dit gaan 'n verskriklike tyd wees van God se oordeel oor hierdie aarde. Dit gaan 'n tyd wees waar God deur die natuur, gaan lees 'n bietjie van die 7 seels en die 7 skale, al die 7 basyne, maar veral die 7 basyne, die 7 skale oordeele, waar die natuur God se oordeele gaan uitgiet op hierdie aarde. En dit is nie God se wil dat mense daardeur moet gaan nie. Gelees in 2 Petrus 3. In 2 Petrus 3 sê dit is die Here vertraag hierdie belofte so sommige vertraging, maar die Here is lankmoedig oor ons. En wil nie hê dat sommige tot verlore moet gaan, maar dat almal tot bekering moet kom. Dis God se wil. En weet jy wat, waar die wêreld besig is om te rebelleer, roep Jesus vandag nog steeds, en hy sê, bekeer jou, keer terug na my toe, los waarmee jy besig is, jy weet wat tussen jou en God staan, jy weet wat skeiding maak tussen jou en die Here, jy weet wat is dit in jou lewe wat jy moet aflê, jy weet waarvan af jy moet bekeer, doen dit, hou op om te rebelleer. Daai dag as daai bassein gaan blaas en jy het jou versit, jy gaan die oordeel van God beleef. Ek wil vandag vir jou sê, waar die wêreld besig is om teen God te rebelleer in alle opsigte, en dit gaan erger raak, weet jy wat, daar gaan 'n tyd kom, wat dit wat jy nou hier het, nie meer gaan wees nie. Daar gaan 'n tyd kom wat hulle kerke, soos ons, gaan verban. Daar gaan 'n tyd kom, hulle begin dit al klaar te doen op social media, wat hulle ons sensor, wat hulle ons goed verwyder, wat hulle, dit gebeur. Daar gaan 'n tyd kom,
wanneer dit wat jy vandag het, wat jy vandag as vanselfsprekend mag vat, daar gaan 'n dag kom wat jy gaan bid daarvoor en dit jy kan kry nie. Mense het gedink, dit sal nooit gebeur nie. Kom ons gaan terug na COVID tyd toe. Hoe maklik het dit gebeur? Hoe maklik het dit gebeur? Hoor vandag wat ek vir julle sê. Die Here roep en sê, bekeer julle. Weet julle wat? Jesus het klaar oorwin. He's coming back as king. Hy kom terug as 'n koning. Hy kom terug om ons te kom haal en dan gaan hy op hierdie aarde kom heers as koning. Maar die vraag is, gaan jy ook net aanhou skree vandag, kaalkop gaan op. Moenie die stem van God verwerp nie. Moenie die stem van die Heilige Gees verwerp nie. Moenie vandag in die kring van die spotter staan nie. Moenie met hulle dit deel nie. Moenie aanhou met rebellie nie. Weet jy wat is rebellie? Jou aanhoudige wandeling, of jou aanhoudende wandeling in sonde, sonder dat jy jou bekeer na die Here toe. Moenie God se woord vermeng met dwaasheid en met valsheid nie. Kom terug by die evangelie. Ek wil bid dat ons in die Heilige Gees wandel en nie in die gees van Bethel nie. Dis wat my gebed is vandag. Here, lei ons deur die Heilige Gees. Ons herdenk die uitstorting van die Heilige Gees. Here, lei ons deur die Gees, soos wat U beloof het. Hy sal ons oortuig van sonde en ongeregtigheid. Hy sal ons terugbring na die Here toe. Hy sal ons trooster wees. Hy sal ons hoop gee. Hy sal ons vertroos. Hy sal ons krag gee. Hy sal ons lei. Hy sal ons dra. Hy sal ons lei op die pad wat ons moet stap. Here, lei ons deur die Gees. Ek wil vir jou sê, die uitstorting van die Heilige Gees is groter as wat jy ooit kan besef. Hy het vir ons die Heilige Gees gegee. Laat ons wandel deur die Gees en nie in die gees van Bethel nie. Ek wil afsluit, maak vir my oop in Hebreërs 12. Hier is vanmôre 'n baie ernstige woord. En ek bid dat die Here my sal help, dat hierdie woord reg oor die wêreld sal versprei. Dat mense hierdie woord sal hoor. Terwyl jy blaai na Hebreërs 12 toe, ek het gesê, ek bid dat die Here hierdie woord oor die hele wêreld sal versprei. Baie mense sal sê, Henko, het jy nie die preek in Engels nie? Nee, ek is Afrikaans, ek preek Afrikaans. Maar wat staan in jou pad om dit te vertaal na Engels toe? Wat staan in jou pad om dit oor te vertaal, oor te gaan preek? Gaan skryf dit oor, gaan vertaal dit oor in Engels, versprei dit, gaan groot. Jy kan met enige van my preke doen, ek gee nie om, hier is my goed, hier is God se woord. Verkondig net die evangelie, sorg dat mense by Jesus uitkom. Die Here het nie net, weet jy wat is my die ergste van, as die mense het so gemaklik geraak. As jy in 'n plek bly waar hulle nie Afrikaans praat nie. Weet jy wat keer jou om dit te vertaal na Engels? Wat keer jou om dit te vertaal in Zulu in? Wat keer jou om enigeen van die goed? Wat keer jou om dit te gaan preek? Wie keer jou? Ek kry baie keer mense by bel, hier kom, mag ons hierdie preek gebruik, mag ons daai preek rondstuur, mag ons daai, ag asseblief, moenie eens bel nie, doen dit. Gaan groot. Sorg net dat siele by Jesus uitkom. Nie op een van my preke so goed is, daar's die kopie reg op my goed nie. Die goed is gratis op YouTube. Stuur dit rond, gaan mal. Ek gee nie om as mense die goed gebruik dit, dis kom dit daar is. Mense moet net ophou lui wees. Leef jou roeping uit. Ek wil afsluit met Hebreërs hoofstuk 12 vers 25. En sien dit nou vanmôre in konteks met dit vanmôre. Hebreërs 12 vers 25. Pas op dat julle hom wat spreek nie afwys nie. Want as hulle nie ontvlug het nie wat hom afgewys het toe hy op die aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer, nou dat hy uit die hemele spreek. Hy praat hier van Jesus, hoor wat hy sê. Onthou wat hulle nou met Elisa gedoen het. Wat het hulle met Jesus gedoen? Hy sê, pas op, dat julle hom wat spreek, wie spreek? Die Heilige Gees, Jesus Christus, nie afwys nie.
Want as hulle nie ontvlug het nie wat hom afgewys het toe hy op die aarde 'n goddelike waarskuwing gegee het, veel minder ons wat ons van hom afkeer nou dat hy uit die hemele spreek. As jy dink dat hulle het nie weggekom toe hulle vir Elisa gespot het nie, wat laat jou dink jy gaan wegkom as jy Jesus verwerp het? Ek wil vir jou sê, moenie jy skree, kalkop gaan op nie. Bid dat die Heilige Gees jou vul, jou lei en jou leer en wandel deur die Gees. En hou vas, bewaar jou pand. Daar gaan 'n dag kom en daai bassein gaan blaas. En Jesus gaan kom vir sy bruid. That's a guarantee. Jesus said it. I believe it. That settles it. Amen. Ons sluit af. Vader, ek dank U vanmôre vir hierdie woord en ek bid Here vanmôre dat hierdie woord in mense se harte geseën sal word. Heilige Gees, dat hierdie woord mense sal wakker skud uit die slaap uit. En Here, U woord is 'n bron, 'n kosbare skat, Here, wat so baie vir ons leer. Ek dank en ek loof U vir die woord. Maar ek wil bid vandag, Here, dat hierdie woord vandag sal uitgaan na die uithoeke van die aarde. En Here, dat hulle laat hulle dit hoor, dat mense dit hoor en dat mense se harte bekeer na U toe. Ja, Here, U is 'n genadige God. U is 'n liefdevolle God. Maar Here, die woord sê ook, vreeslik is dit om te val in die hande van 'n lewende God. En Here, ons eerbiedig U, want U is groter as ooit wat ons kan verstaan of kan dink. U is die Heilige, U is die Almagtige, U is die Skepper van die hemel en die aarde. Here, ek wil vandag bid dat mense weer die evangelie sal aangryp. Dat mense weer ook 'n ywer vir U sal kry en 'n liefde vir die woord. Ek bid dat harte sal bekeer. Heilige Gees, sal U die naprediker wees van hierdie woord vanmôre. Ek bid dit in Jesus naam alleen. Amen.